darkest place light, even in the pain it feels like coming home. Where the Spirit of the Lord, there is freedom. I am free, amen. Where the Spirit of the Lord, there is freedom. I am free, amen. Here, I'm alive again. Gone is the weight of sin. One, two. Good morning. Good morning. Lekker welcome here to our English service / Afrikaans. Hier so gooi ons om 'n bietjie 'n mengelmoes. Is my baie lekker. Is lekker om julle almal hier te hê. Welcome. First of all, before we start, I just want to open in prayer. So if we just could close our eyes, we start in prayer. Thank you, Father God, for this wonderful opportunity that we have to come together and to just glorify your name. Father, I want to pray and I want to thank you for everything that you have done for us so far. Even when we are in times of difficulties and there are stuff that, you know, we have questions about, Father God, but one thing we know is that you remain the same. You're the same yesterday, today, and forever. So, Father, I just want to thank you for your love and thank you for your mercy and your grace. And Father, I pray, as we go, where we are in a time like this, where there are people in need, Father, I pray that we will put on the our full armor, Father, and we can go forward and be willing to embrace your good message, the gospel, Father.
And I pray this all in your name. Amen. Amen. All right, so just quickly, a few announcements for the week that's ahead. Unfortunately, the youth hasn't started yet, the 1003 youth. This is not going to start this week. But there is the women's ministry that was at 98 Mert Street. It will start at 9 o'clock, and then the other one at 7 o'clock. And then also we have the Wednesdays, our working youth group. It's from 6 o'clock at Revelation. And then also we have on Thursday the men's ministry. That's from 7 here at the church. All right. I think that's all the announcements. Unfortunately, the Sunday school hasn't also started yet, so we don't have Sparky. Well, that's only the first one. But anyways, yeah. So I'm going to give over to the band and just want to thank you for being here. And I hope you enjoy the time being here. Thank you. That's it. Good morning. That bad, huh? That bad. It's good to see each and every one of you. I hope you're really going to enjoy the service. And this morning we're going to sing a few songs about God's goodness and His faithfulness and His love. And I think it's important because sometimes when we go through the stuff that we go through here in South Africa and the things that we see in the media and so on, sometimes, you know, we don't really know what's going on around us and what the Lord wants to do with it. And even when we're going through our own things, you know, we're like, Lord, what is this about? But we need to understand and we need to sing this morning that even though things are the way they are, it doesn't make a difference about God's goodness. He's still good. He still loves us. And that is important because in one of my worst times in my own spiritual life, the Lord showed me that. And that changed my mind, the way that I thought. And it didn't change my situation until my mind changed. So sometimes we need to sing it and so on. So a lot of songs are going to have to do with that, with God's love and His faithfulness. So we're going to stand, we're going to sing, we're going to take up our offering as well with our first song. I forgot to say it with the first service. Someone did it. So almost had a free service. Eh? So let's stand and let's sing. Sinners are. You lead us close to the water's end.
Sun away, my life celebrates.
because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good to me, and I sing because you are good. Romans 8, right? It's got a piece that says, you make all things work together for my good. That's only part of it, right? It says, for those who love him. So we're going to sing, your love never fails, and the fact that nothing can separate us from his love. Because we get that in verse 38 later, right? Yeah.
Thank you.
where sin runs deep, your grace is more. Grace is found, here's where you Vader, ek dank U dat ons na U toe kan kom, Here, ten spuite van omstandighede en soveel dinge waar ons sekerlik kan vaskyk, Here. Maar dat ons kan weet U lewe, Here. Dank U vir hierdie voorreg om in die vryheid te kan staan, van 'n kerk gebou en U te kan aanbid, Here. Dank U daarvoor. Ons eer U. Vader, en ek bid dat die mense vanoggend hier sal sit met 'n verwagting. En ek bid dat U Uself aan hulle sal openbaar, Here. En dat U hulle sal vul volgens hulle verwagting.
seated for a while. For a while. Amen. To be here. I can't see if you're sending the message to your face because you've got a mask on. Are there any English speaking people here today? Okay. One little daughter, but I think she does understand Afrikaans. So for the fact that we broadcasting this, I'll have to throw in some English, but I'm definitely not going to do it the whole time. I'll share some scripture in English, and then I am going to do this in Afrikaans. Amen. Will you appreciate that? Thank you very much. Wonderlik, wonderlik, wonderlik. Bye bye, donkey. Ek gaan vir julle ook so 'n bietjie net die skrif dalk so 'n bietjie deel in Engels. Maar ek eer die Here want hy is goed en wonderlik. Ons het 'n wonderlike eerste diens gehad. Ek dink daar's mense geaktiveer soos nog nooit van tevore nie en ek eer die Here daarvoor. Ek gaan jou vinnig net herinner daaraan dat ons praat hierdie jaar praat ons oor God se teenwoordigheid, His presence. En ons gaan dit nie net los vir hierdie jaar nie. Want ons moet altyd in sy teenwoordigheid wees. Hy het ons gemaak om in sy teenwoordigheid te wees. Ek dink sy begeerte, ek dink niks anders is dit nie. Ons stel onsself te leer dat ons nie in sy teenwoordigheid is nie. Ek het vanoggend ek het eintlik afgesluit met die skrif wat jy dalk nie ken nie, wat dalk vir jou vreemd sal klim. Klink iemand het in die week het hulle iewers 'n skrif geplaas wat gesê het I hou nie van die dood van die wicked nie. Hoekom? Glo ek, want hulle sterf sonder Christus. Maar Psalm 116 vers 15 sê, hy sê, die Here het te behaag in die dood van sy gunsgenoot. Het jou oomie hier so altyd gesit, hulle was 'n jaar terug as gesin, was hulle 5 gewees. Sy van was kotse. 5 kotses. Vandag, soos ek hier staan, is daar 2 van hulle oor. In 'n jaar is die ma oorlede, die pa en die jongste broer is oorlede. So, dis 'n wonderlike voorreg vir ons om in sy teenwoordigheid te kan wees. En ek praat vandag met jou, en is vandag swaar op my hart en jy gaan in die komende weke gaan jy dalk ook iets daarvan hoor en ek gaan dalk vir jou iewers gaan ek jou op 'n platform of iewers gaan ek jou challenge. I am going to challenge you with something. And today the name of my message is the missing ingredient. Because I believe that we've been called to be the missing ingredient in somebody's life. We've been called for that. Soos ons hier so sit, het almal elke van ons eie werk, ons eie gedagte, ons het ons eie uitkyk. Ek sal pad hier na toe, en dan die CIC moet net reg wees. Kyk, as ek, nie een dag ouer dan 65 nie, as ek 65 slaan, dan is die huis verkoop, die waantjie is gepak, en ek gaan. En ek sê vandag vir jou, ek is oortuig daarvan, ons gaan moet ons waardesisteem verander. We will have to change our value system to be in line of what God expects of us. And that is to be the missing ingredient in somebody's life. Sad to say, there's people in your life who has died without Christ. Sad to say, you are the reason. Not everybody's agreeing with my theology. I'm not saying you should save that person. We cannot do that.
die Bybel sê, die Heilige Gees oortuig van sonde, oordeel en geregtigheid. We cannot save somebody. We've got sin. We needed somebody without sin who is holy to be the perfect offer to stand in our place. So ons kon nie iemand gered het, en so dis nie wat ek sê nie, maar wat ek wel vir jou sê is, die moontlikheid bestaan dat jy veronderstel was om iemand uit te daag en te vra, ken jy Jesus? Of vir iemand te gevra het, of vir iemand te sê, Jesus het jou lief. Ek het 'n redelike goeie week gehad, hy was redelik besig. Ek is nou nie dieselfde posisie waar Cornelius was nie, want hy het 'n jaar ouer geword en hy is net oorval met liefde en goeie dade van sy familie af. So ek het nou nie heeltemal so 'n goeie week soos jy gehad nie, maar dit is grys. Maar weet julle wat, die beste gedeelte van my week, daar's 'n hoogste van 'n hoogste punt. En dit was nie noodwendig die naweek nie. Die naweek raak ons almal maar ons 'n bietjie rustiger. Nee, ek kan dit eintlik nie sê van my lewe nie, ek jok as ek dit sê. Maar dit is baie kere uitkyk, al breek ons net uit die routine uit. Ons breek ons net so 'n bietjie los en sê ek vandag gaan ons nou ietsie anders doen, en vanaand Vrydag aand as ons gaan slaap, staan ons môreoggend op met 'n ander mindset. Jy weet, ek jag nie werk toe of wat ook al en so. So die naweek het te doen gehad my hoogtepunt, maar dit was nie noodwendig die naweek nie. My span het gister verloor, een van hulle. Was verseker nie vir my hoogtepunt. Maar die bokke het gewen en dit was 'n hoogtepunt. Man, dit was lekker. Sjoe. Maak my nie minder lief vir Engelse mense nie, maar in elk geval. So, maar dit was nie die hoogste van die hoogste punt nie. Die hoogste punt was, gisteroggend het ek twee mense gesien wat ek hulle in die huwelik gaan bevestig oor 'n maand, die 4ste September, en ek het lekker met hulle gepraat, so 'n bietjie oor die huwelik, en ek het met hulle gepraat oor die goeie dinge van die huwelik, en ek het statistiek aan hulle gekommunikeer, en ek het hulle gewaarsku oor goeders en so, en dit was ook nie die hoogste punt nie. Die hoogtepunt van my week was gisteroggend net nadat ek hierdie paartjie gesien het se begrafnis. En dit was nie 'n hoogtepunt omdat iemand dood is nie. Dit was ook nie 'n hoogtepunt omdat ek mense gesien het wat ek nog nooit gesien het nie. En dit was ook nie vir my hoogtepunt dat ek vir iemand kon gedoen het nie. Die hoogste punt vir my van hierdie week was die feit dat gisteroggend het nie minder as 4 mense hulle harte vir die Here gegee. Dis die hoogste punt van my week. En ek wonder wat is joune? Ek wonder wat sou joune gewees het. As jy so 'n bietjie daar moet sit en jy moet so 'n bietjie introspeksie doen en jy moet so 'n bietjie wonder, maar wat is die hoogste punte? Wat was vir my die hoogste punt dan? Wonder ek wat sou dit gewees het. Dit in baie gevalle, omdat ons Suid-Afrikaners is, miskien is ek baie skuldig aan. En dis dalk hoekom ek dit sê, is dalk wat jy geëet het. Of dalk was die hoogste punt van jou week, ek dink nie so nie, maar die feit dat jy jaar ouer geword. God's grace. Maar vir my is die hoogste punt iemand wat sy lot verander. Iemand wat 2 dae gister reg het op pad hel te was. Vir die ewigheid. Het nou verander. Dis hoekom ek vanoggend met jou praat oor the missing ingredient. En julle sien, ek hou 'n koek vas. En hier gaan ek nou meer staat maak op die dames se opinie. Dit lyk eerder soos 'n pannekoek hierdie. En my skoonma het nogal gedink, ek dink sy het gedink, hoe vreemd is dit toe ek vir haar vra, maar kan sy vir my 'n flop koek bak? Die beste manier om 'n flop koek te bak is om wat te doen?
om 'n bestanddeel uit te los. En so Tannie sê dadelik, die fout met hierdie koek is die bakpoeier, want hy het nie gereis nie. En dan het hy ook 'n lekker kraakie in, en dis nie ek wat my vinger in hom gehad het nie. So hierdie is 'n vlot. En ek moet geestelik vir jou sê, mense wat sonder Christus sterf, is 'n vlot. Nie hulle nie, die feit dat hulle sterf sonder Christus, is 'n vlot. En ek en jy kan nie verder en langer bekostig dat mense sterf sonder Christus, en ek en jy het nie iets om te sê omtrent dit. Ons kan dit nie doen nie. En ek wil vir jou 'n story lees van iemand wat bereid was om daardie vermiste bestanddeel, the missing ingredient, in iemand se lewe te kon wees. Ek lees vir Handelinge 10 vers 1, hy sê, en daar was in Caesarea man met die naam van Cornelius, 'n hoofman oor 100 van die sogenaamde Italiaanse leerafdeling. Hy met sy hele huis was vroom en godvreesend en het baie almoes aan die volk gegee en was altyd deur in die gebed tot God. Hy het duidelik in 'n gesig omtrent die 9de uur van die dag 'n engel van 'n God na hom sien inkom en vir hom gesê, Cornelius. Ek lig vir jou 'n paar dinge uit wat vir my belangrik is omtrent hierdie Cornelius, wat nie noodwendig 'n baie groot kind van die Here was soos in ons terme of geesvervuld of 'n voorloper nie, maar hy het wel God gevrees. Ek lig vir jou 'n paar eienskappe van hom uit. Hy sê hy was 'n hoofman oor 100. So hy was 'n verantwoordelike man gewees. Sy hele huis, met ander woorde, daar was eenheid in sy huis, wat vir my sê ook, hy was 'n goeie regeerder van sy huis. Hy het sy huis reg hanteer. Hy was vroom en godvreesend. Iets wat ons mis in die tyd waarin ons lewe, is die feit dat baie mense nie God vrees nie. Ook in hierdie land kan jy sien, daar's baie mense wat nie God vrees nie. En hy het baie almoese aan die volk gegee en hy was altyd deur in gebede tot God. Ek dink dis nogal 'n mooi kind van die Here hier. Hy het almoese, hy het na die armoede gekyk van die mense in sy tyd, het hy dit gegee. Cornelius was 'n besondere man. En Cornelius, en ons gaan nou van dit lees, Cornelius was besig om te bid. Toe stuur die Here iemand om na hom te luister. Vers 4, en hy het die oop om gehou en vol vrees gesê, want toe praat die Here terug met hom en hy sê, wat is dit my Heer? Toe antwoord hy hom, jou gebede en jou almoese het voor God in gedagtenis gekom. Nou kom ons wees eerlik, kom ons wees nie superheilig nie, en kom ons dink so 'n bietjie, jou gebede en jou almoese het voor God in gedagtenis gekom. As ons daaraan moet dink, in normale omstandighede, kom ons bring dit so 'n bietjie terug, na die hedendaagse tyd, dan sal ons dink, hy het dalk gebid vir iemand vir genesing, en dan, asseblief, ouens, nou nie, kom ons wees nou nie superheilig hier vandag nie. Let's be real. If we thought that he was praying about something, it was either for somebody to get well because they were sick, or it could have been for somebody that needed a few rand, or a new car, or a nicer house. Kom ons wees eerlik, dis ons waardesisteem. Op dis die wêreld. Kom ons sê, dis die ware wêreld se. So dis nogal lekker. Ek moet vir julle eerlikwaar sê, as ek nou hier op my knie afgaan en ek spandeer môre tyd en ek sê vir die Here, ek wil graag 'n privaat vliegtuig hê. En ek bid net dit tot die Here en iemand bel my.
Jaco, jy bel my môre en sê, ek weet nie hoekom nie, ek weet nie, ek weet glad nie hoekom nie, maar die Here sê, ek moet vir jou sê, jy het vir hom gevra vir iets vanoggend, hy sê, ek gee dit vir jou. Hey, wonderlike mensbeest. As jy nou nie hierdie story ken nie, miskien het jy dit al voorheen gehoor, maar as jy nou nie hierdie story ken nie, dan gaan jy by jouself dink, ek kom waarvoor Cornelius gebid. Hy het seker maar, dalk 'n nuwe chariot. Hulle het ons in daai dae, ek kan nou nie sê 'n Ferrari of iets nie, maar hulle het mos chariots gehad, jy weet, hierdie wat iets trek en maar die wonderlike nuus is die engel kom en sê jou gebede en jou almoes het voor God in gedagtes kom. Twee dinge. Sy behoefte het voor die Here gehou en die feit dat hy goed was verander. Is dit nie wonderlik nie? Daar word gesê, dit wat jy gevra het, het voor God gekom en die feit dat jy goed is, die feit dat jy eintlik net iemand anders in gedagte het. God het jou gehoor. Nou kom in vers 5, hy sê, stuur dan nou manne en Job en na Joppe en laat vir Simon haal, wat ook Petrus genoem word. So hier is 'n interessante story, is eintlik so 'n mooi story, jy moet dit gaan lees, die hele in by die huis, ek gaan seker redelik baie van dit lees, maar dit is so mooi hier, so die Here sê, ek moet by jou, ek het gehoor wat jy gevra, ek was by jou gebede, en jy moet by Petrus uitkom. Ek het iemand daar so. En ek wonder, as die Here jou nodig het vandag, vir wie ook al, vir wat ook al, of om liefde oor te dra, of om iemand 'n broodjie te gee, of wat ook al, ek wonder of hy ook sal sê, maar stuur die Here na Jaco toe, straai, of stuur hom na François toe, stuur hom na Yuri toe, dan gaan die vrouens dink, hoekom praat ek hier van hulle nie, of stuur hom na Leticia toe, ek wonder of ons op daardie plek is, soos wat Cornelius was, wat die Here kan sê, stuur na, ek stuur jou soontoe, ek weet waarvoor jy gebid het, en jou antwoord gaan dan lê, nou ons gaan nou kom, met wat het Cornelius gebid, wat was sy behoefte dan, en ons dink al klaar, dis 'n nuwe naaldwerkmasjien, 'n Ferrari, of 'n Mahindra, Vers 6 sê, hy is thuis by 'n sekere Simon, 'n leerloer, wie sy huis by die see is. Hy sal jou sê wat jy moet doen. En toe die engel wat met Cornelius gespreek het weg was, roep hy twee van sy huisbedienis en 'n vroom soldaat van die wat altyd by hom was. En vertel hulle alles en stuur hulle na Job. En die volgende dag, terwyl hulle op pad was en na by die stad kom, het Petrus omtrent die 6de uur op die dak geklim om te bid, en hy wat baie honger geword het, en wou eet, en terwyl hulle besig was om klaar te maak, het 'n verrukking van sinne oor hom gekom. So, hier's twee gedagtes, wat homself afspeel hierso. In die eerste plek, is dit Cornelius bid hierso, en hy bid vir iets, en die Here sê, gaan soen toe, Petrus, jy moet, en Petrus is besig om ook te bid, en die Here sê, en julle gaan dit nou sien, en die Here sê, geef hom 'n gesig, en is die laken wat afkom, en die diere, en nou sê hulle, dit nou kom het oor, wat mag ons eet, wat mag ons nie eet, en die Here sê, wat ek vir jou gee, is wat rein is, ek maak het rein, ek gaan nie vir julle alles lees nie, maar gaan toch van het lees, but for the sake of our English viewers, I would like just to say the following, and read some of the scriptures in Acts, starting at the first one, at Caesarea, there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. So there's a few things I want you to notice about Cornelius, the fact that he was always praying, that he felt for people that was in a worse situation that he was in. And the Bible says he was always praying. Just please take note of who Cornelius is. And he's praying to God for certain things, and God answers him and says,
I've heard what you've said. And then God says, I'm sending you to Peter. Peter is also in prayer, and God speaks to him specifically through a vision. Nou kom hy en hierdie gebeur nou in hierdie gedeelte. Daar, soos ek gesê het, van die tafel, en dan kom hy in vers 14, en dan sê, en Petrus sê, nooit nie, Here, want ek het nooit iets onheilig of onrein geëet nie. En weer het die stem vir die tweede keer na die Here gekom, wat God rein gemaakt het, mag jy nie onheilig acht nie. En driemaal het het gebeur, en die voorwerp het weer in die hemel opgeneem. Terwyl Petrus by homself daaroor verleef was, wat die gesig toch kon beteken, wat hy gesien het, staan die manne wat deur Cornelius gestuur het, was daar by die poort en verneem na die huis van Simon. So, hier is die ouens, Petrus het hier die gesig, en die Here sê vir hom, wat ek sê is heilig en onheilig, dis wat ek sê. En die Here sê het vir Petrus, in die meantime, het hier die ouens van Cornelius gekom, en hulle staan hier by die deur, en Petrus, alles gebeur eindelijk, en dis hoe die Here werk. Hy werk dinge en wonderwerke, soos nog nooit van tevore. En, hy het nie verander nie. So, die gesig en dit wat hier afspeel, kan in jou lewe gebeur, as jy bereid is om te sê, Here, ek sal die missing ingredient in iemand se lewe wees. Hulle roep en vra of Simon, wat ook Petrus genoem word, daar thuis is, en terwyl Petrus nadering oor die gesig, sê die gees vir hom, daar is drie manne wat jou soek. Is dit nie wonderlik nie? Jy sien die een wonderwerk oor die ander wonderwerk, en ek wil nou waag om iets te sê. En Jaco, jy moet vir my sê, ek sê lekker my kop nie, of knik net en sê, ek stem saam. In Afrika gebeur van die meeste wonderwerke nog ooit. In een jaar het Reinhard Bonke 2 miljoen mense bedien. Ek weet nie sy hele bediening lang. En daar gebeur baie wonderwerke. Weet julle hoekom? Dis verbind aan die redding van siele. Dis verbind aan die redding van siele. Daar's te veel predikante wat hiervoor, ag hulle wil toch net die nietste gimmick op die mark wil hulle toch net hê, jy weet. Maar die woord sê, en ek het al baie in hierdie gemeente gesê, in Handelinge 1 vers 8, en wag daar, want daar gaan krag oor julle kom, en waarvoor is hierdie krag, wat gaan dan gebeur? Julle gaan my getuie wees, you will be witnesses. So iets op mooie story. Cornelius vra vir die Here vir iets. En die Here sê, ek het jou gehoor. Gaan so toe stuur, manne so toe gekom by Petrus uit. Petrus sien 'n gesig, die ouens is by die deur. Staan dan op, klim af en gaan saam met hulle sonder om te twyfel, want ek het hulle gestuur. So die Here sê vir Petrus, gaan saam. En Petrus het afgeklim na die manne wat deur Cornelius na hom gestuur was en gesê, kyk, dit is ek wat julle soek. Wat is die rede waarom julle hier is? En hulle sê, Cornelius, 'n hoofman oor 100, 'n regverdige en godvreesende man, wat 'n goeie naam het by die hele Joodse nasie, het 'n goddelike openbaring ontvang deur 'n heilige engel, om u te laat haal na sy huis, om te hoor wat u sal sê. En hy het hulle binnengenooi en geherberg, en die volgende dag het Petrus saam met hulle afgereis, en enkele van die broeders uit Joppe het met hom saamgegaan. Die dag daarop het hulle in Caesarea aangekom en Cornelius was hulle te wagte en hy het al reeds sy familie en besondere vriende by mekaar geroep. Ey, is dit nie so wonderlik nie? Ey, nou kom ons nader by. Maar wat het hy gebid? Wat het Cornelius gebid? Ja, hy is nou so bly. Die Here het vir hom gesê, hoor die daai ou, gaan haal hom. En toe hy aankom, het hy almal sommer saam daarso. Jy weet, dis soos julle maak wanneer daai bekende prediker hier is, allemaal moet daar wees, jy weet. En toe Petrus dan binnenkom met Cornelius om tegemoet gegaan en sy voete neergeval om hom hulde te bewys. Hier die ou, hy is 'n jong Christen. Ek kan nou vir julle sê, Cornelius is 'n jong Christen. Hy wil nie die regte ding. Hy wil by die Here wees en so. So hier kom die man van God. Kom ons wees eerlik, man.
as Jimmy Swaggart en hy leef nog, of Reinhard Bonke of Billy Graham, hy is ook huis toe. Twee van die groot man, as hy nou hier was nie, kon nie die Bybel lees. Oeh, jylle sal van Wimpie Kronee gesien het die afstap achter Billy Graham aan, met sy Bybel dra. So, dit gebeur hier so. Hier kom hulle in, Petrus, en Cornelius was so nog val voor hom. En hier is sy antwoord. Hy sê, staan op, ek is self ook maar een mens. En onderwijl hy met ons spreek, gaan hy binnen en vind baie wat vergader het. En hy sê vir hulle, jylle weet dat het ongeoorloof is vir een Joodse man om met iemand van een ander volk om te gang te hee of om te besoek. Maar God het my getoon. En dis waar oor die gesig gaan. Cornelius se behoefte waaroor hy gebid het, maak dat wonderwerke plaasvind. Bonatuurlike dinge. Hy sê hierso, en dit is so, Cornelius en Petrus is nie by veronderstel om met mekaar uit te kom, en weet julle hoekom? Het is heide. Jy moet nie een match wees nie. Soos ons baie keer in ons leven ken. Ja, hy is nou nie van my kultuur. Hulle doen nie die ding anders. Staan een kant. Of ek dink selfs baie keer die taal ding. Oh, that is English people. I cannot speak to them. I speak English very nicely. But I cannot speak to them. They are different from us. En so maak ons met kulture en kleure. Hier sê hy, dus jy kan nie, en in daai tyd was dit baie erger, nie soos ons nou, ons oefen ons voorkeur uit, of ons menslike recht nie. Ek het nog nooit soveel menslike rechte gesien, soos wat hier in hierdie land is nie. Jy het tot een recht hier om verkeerd te doen, maar in elk geval, nou sê hy so, en hy sê die belangrike goed, dus hy sê, en hy sê vir hulle, julle weet dat het ongeoorloof is van een Joodse man om met iemand van een ander volk omgang te hef om te besoek, maar God het my getoon dat ek geen mens onheilig of onrein mag noem nie. As jy vandag hierso sit, en dit het jou nie een bykie kwaad gemaakt nie, want dit het my bykie kwaad gemaakt, en ek sê nou vir jou, as julle dink, ek word uitgesluit by die wereldse goeders, wil julle nie sien, wat se video stuur mense vir my van hierdie looting, en wat stuur hulle my van COVID en so aan nie. Verlede week het hy ou vir my gesê, Windhoek ervaar nou een baie negatieve tyd. As jy aankom by 'n sekere hospitaal, ek weet nie wat dit is, en ek weet nie, dis in Windhoek, dit lyk of daar begrafnisondernemers buiten die hospitaal is. Die kist is op mekaar so gestek, en as jy instap, lê daar letterlik wit body bags, wit sakke, jy kan nie trap, dan gaan jy op ene trap, en dis in kamers vol, ek jokkie veel nie, as jy so inloop, dan dit is, jy gloed het nie, dit is net sakke oorals, en as jy van die een vertrek loop na die ander vertrek, hulle weet nie waar moet sit. Alright, so, jy kom hier so en hy sê, maar God is nie een aannemer van die persoon. So wat ek daardoor sê, is ons het ook gekyk na hierdie looting en al hierdie goedes, en ons eie opinie gehad. En ek ook, maar ek sê nou vir jou, God is nie een aannemer van persoon nie. En ek het vanoggend, het ek die geleentheid gehad, om vir ouens te vra die volgende, en dis hoekom ek het vra. Watter van julle kinders sal julle vir my gee? Watter een? Maar jy is lelik. Het is een lelike gesindheid daar. Sy sê, ek gaan sikkel. Sissa, watter van jou twee kan ek kry? Nie een. So ons kyk na hierdie looting, en ons kyk na hoe hulle sikkel om my groot TV te, daar is nou ook maar bykie komiek
komieklikheid en van hierdie goeders. Ons sien hoe hulle sukkel om hy televisie te dra en ons sien hierdie een sukkel met die trolley en die skoene val af en al hierdie goed ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En ons wens eintlik of van ons dalk nie julle nie, ons is heilig hier vandag, maar van hulle daar buite wens, ek wens dit iemand kan hulle skiet, man. En die Here sê, of Petrus sê, die Here sê, hy is nie aannemer van 'n persoon. So ons is nie bereid, julle is nie bereid om vir 'n goeie ou soos ek een van julle kinders te gee. Maar julle wil hê een van God se skepsels moet geskiet word daarby. Al wat hy vra is dat ek die missing ingredient, ek en jy, die missing ingredient in iemand se lewe sal wees. Hy sê hierso in vers 28 en hy sê vir hulle, julle weet dat dit ongeoorloof is vir 'n Joodse man om met iemand van 'n ander volk omgang te hê om te besoek, maar God het my getoon dat ek geen mens onheilig of onrein mag noem nie. Daarop het ek toe ook gehaal is gekom sonder om teë te spreek. Ek vra dan om watter rede julle my laat haal het. Hoekom? Die Here het my gestuur, het sê ek moet kom. Hoekom het julle my kom haal? En Kornelius sê 4 dae gelede was ek besig om te vas tot op hierdie uur en die 9de uur het ek in my huis gebid en met een staan daar 'n man voor my in 'n blink kleed en sê Kornelius, jou gebed is verhoor en jou almoese is voor God in herinnering gebring. Stuur dan nou na Joppe en dan vertel hy die storie wat hy eintlik sê, gaan haal vir Petrus, laat hy kom. En Petrus hier kom hy en hy sê dit nou, hy sê, en Petrus het sy mond geoop en sê, ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie. Wat sê hy? Hy sê, in my gedagtes en in my volk en in my mense se gedagtes, tel julle nie by God nie, maar God het vir my kom sê, julle tel. Want dis wat hy Jesus sê. Hy sê, maar dat in elke nasie die een wat hom vrees en geregtigheid doen, hom welgevallig is. Nie ons nie. Ons sê nie dit nie. Ons sê nie die een wat God vrees nie. Ons sê die een wat AGS is. Jy is op die regte trek, billetjie. Of NG. Of Methodiste. Of Lai. Dis nou iemand wat alraai is. Sê wat hy sê. Jy word geen kerk, organisasie, beweging se naam genoem nie. Hy sê hom, die een wat hom vrees en geregtigheid doen. En ons besluit, as gevolg van kultuur en sovoorts, gooi maar daarin wat jy wil, ons besluit indirek wie mag en wie mag nie gered word. Dink daaroor. En dan is ek vir jou jammer, ek moes dit eintlik vir jou in die begin gesê het, ek is jammer dat ek nie vir jou met jou vandag praat oor vrees. Ek is jammer dat ek met die nuwe vlak van inperking en die een waaruit ons nou net is en die looting en die, ek is jammer ek preek nie vir jou, ek preek nie, maar is vandag vir my belangriker dat jy God se plan vir jou lewe volg as wat ek hening oor jou mond smeer. Ons kom daarby, die Here vertroos ons, hy is met ons. Maar vandag het ek 'n woord om vir jou te sê, you need to be the missing ingredient in somebody's life. So hy sê, hom wat vrees. Dit is die woord wat hy gestuur het aan die kinders van Israel, toe hy die evangelie van vrede verkondig het deur Jesus Christus. Hy is die Here van AGS Kairos. Hy is die Here van almal. Soos jy nou ooit daar ooit gewonder het, en daar is een broeder boontjie wat vir jou vraag, wie is het allemaal? En daar is is nie so mooi om het op die camera te sê nie, AWB, die woord sê, hy is die Here van hom. Ek weet, allemaal gaan hom nie aanvaar. Ek weet, allemaal gaan nie die redding aanvaar nie. Ek besef ook dit.
Julle weet van die saak wat hier die Here julle Judea gebeur het en van Galilea af begin het na die doop wat Johannes ons gespreek het. Met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees. Kies, ek gaan vir jou hierdie ding noem, want julle was nie vroeër hierso nie, ongelukkig net hulle. En ek gaan weer met jou net iets noem omtrent hierdie skrif. Dis eintlik vir my so mooi. Met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was, omdat God met hom was. Ek wil net vir julle ietsie omtrent hierdie skrif wat vir my so mooi is en dit gaan oor John G. Lake. Weet julle wie is John G. Lake? John G. Lake is eintlik die ou wat die AGS, die Pinksterbeweging begin het. En weet julle wat het John G. Lake gedoen? Hy het kerke gestig in elke dorp wat hy gekom het. Nee, hy het nie. Weet julle wat het John G. Lake gedoen? Waar het hy begin? Evangelisasie onder mense van kleur. Dis wat hy gedoen. En sy vrou, ek weet as baie ander story, maar ek gaan net vir jou een noem, alles is nie altyd positief en so nie, maar een ding wil ek vir jou vertel, sy vrou was baie, baie siek gewees, en sy leef op haar sterfbed. En een predikant vriend van hom kom keier vir hom, en toe hy klaar by hom gekeier het, en hulle stap uit die huis uit, na die persoon se voertuig toe, toe sê die persoon vir hom die volgende woorde, be reconciled to the will of God. Met ander woorde, aanvaar dus God se wil dat jou vrou sterf. En John G. Lake stap in die huis in en hy vat sy Bybel en hy gooi dit op die tafel en hy sê, waar is die krag van hierdie evangelie as ek moet aanvaar, God wil hê my vrou moet sterf. En die Bybel val oop op Handelinge 10 vers 38, wat ek nou net vir jou gelees het, waar daar staan, en hy het die land deurgegaan, goed gedoen, en allemaal genees wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. En hy besef, en hy besef, as God se wil, dat sy gezond moet wees, en hy sit 'n dag en datum, en 'n tyd uit, en hy het vir haar gebid, en sy het reg opgesit, en sy het geëet, God het daar genees. Dit is waar wat hierdie skrifvers vir my so spesiaal maak. So hier sien ons hoe die Here deel gemaak word van hulle wat baie mense nie as goed genoeg beskou. En ons het sulke mense in ons in ons familie. Ek sê nie ons nie, ek sê julle. Baie dankie. Hey man, jy het iemand, luister, hy eet niks nie, hy drink nie. Jy het 'n tannie of 'n niggie, sy eet of drink nie, sy is kinder nie. En met dit in gedagte, vra ek weer vir jou, watter kind kan ek kry? Watter kind moet hy op? Jou neef, jou niggie, moet hy hulle opgee omdat jy nie van hulle hou? Moet hy hulle opgee omdat hulle skinne sleg praat, vloek of syp? Want daai kruis sê vir my, en ek weet almal gaan dit nie aanvaar nie, he's done it for everybody. En hy wil jou gebruik as 'n vermiste bestanddeel, sodat hy van iemand se lewe die perfekte koek kan maak. En die perfekte koek geestelik is om Jesus te ken en om te kan uitroep soos Paulus, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Vers 39, en ons is getuienis van alles wat hy gedoen het in die Joodse land in Jerusalem. Hulle praat van Jesus en hulle het hom omgebring deur hom aan 'n kruis uit op te hang. So hier kom Petrus en hy vertel die evangelie. Hom het God op die derde dag opgewek en beskik dat hy sou verskyn, nie aan die hele volk nie, maar aan die getuies wat deur God van tevore verkies was, en aan ons wat met hom saam geëet en gedrink het nadat hy uit die doodheid opgestaan het. En hy het ons bevel gegee om aan die volk te verkondig en met die krag te betuig dat dit is hy wat deur God bestem is as regter van lewe, lewende en dode. Vers 43, aangaande hom getuig
al die profete, dat elkeen wat in hom glo, vergifnis van sonde, deur sy naam ontvang. Ek kan nie help om te huil nie, en ek het regtig nie gedink, ek gaan weer huil nie. Maar, ons verstaan nie. Dit wat Jesus sal doen, so dat die siel gered sal word. We don't know. Ons weet nie wat hy sal doen. Ons besef het nie. Het is vir ons makkelijk. Het is vir ons makkelijk om te hoor, hy is dood en koud, ek hoop sy saak was reg. Ons weet nie hoe voel hy. Ons lag. Kom ons wees eerlijk, ons lag vir die looting. Hulle kan nie eens die trolley. Ek wonder wat doen hulle met die trolley. Ons lag daar oor. Hy huil. Vir mense wat hom nie ken. So waarvoor het? Hy is een ryk man, dink ek. En hulle sê dit nie, want dit is obviously nie belangrik nie. Cornelius was 'n man oor 100. So, hy moes 'n paar rand gehad. Ek lei af hier so uit mense rondom hom gehad. En dan het hy goeie eienskappe gehad van God vrees en vroom. Almoese, gedurig gebid het. So hierdie ou kom besig geraak het en besig gewees het met baie ander goeders. Waarvoor het Cornelius ingestaan? En toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval, wat die woord gehoor het. En die gelowiges uit die besuinis, almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas, dat die gawes van die Heilige Gees ook op heidene uitgestort is. Weet julle wat het Cornelius gebid? Redding vir sy mens. Cornelius was die missing ingredient. Hy was die missing ingredient. Hy het die voorreg gehad om met soveel dinge besig te kon wees. Nuwe karre, stokperkies, die leer van die volk, sy 100 mense, wat ook al. Maar Cornelius is op sy knie besig om te smeek, Here, vir my mense. Kyk, doen die Here. Hy vat een van sy diensknegte en hy wys vir hom 'n gesig. En hy sê vir hom, hy wys vir my gesig, en al die bonatuurlike dinge gebeur, omdat een missing ingredient was, wat gesê, doen dit vir my mens. En dis waar jy inkom. Vir wie gaan jy die missing ingredient wees? Hoe lang nog, ek het vanoggend, ek weet nie of ek het vir julle ook gesê, ek sê, dink dat jy 50 jaar oud, en jy het nie 50 mense na Jesus toe gelei, of net, jy was net instrumenteel om te sê, Jesus het iemand lief, of wat ook al. Ek sê nou vir jou, ek is, dis my oortuiging, en as ek verkeerd is, is ek verkeerd. Ek sê nou vir jou, die meeste, ek wil waag om te sê, 95% van mense wat 50 jaar oud is, het nog nie, was nog nie instrumenteel, was nog nie die missing ingredient in 50 mense se lewe. As jy my kruisig is, het ok, ek glo dit nie. Ek, 95% van 50 jarig is, reg oor die wêreld, has done nothing. Soos Cornelius. En weet julle wat is die skok? Het is een persoon in 365 dag. Een! Net
net een, en ons verskonings op verskonings op verskonings. Here, ek kan nie dit nie, Here. As jou hart bid, as jou hart minder bid vir die goeders wat nie by hom waarde het nie, sal hy vir jou die goeders gee wat nie by hom waarde het nie. As jy bid vir dit, kyk waar, Cornelius het gebid, Here, wat van my mensies, en die Here stuur iets. Ek gaan nou vir jou bid, ek het myself gewonder, is my moeilik om wat gebeur het in die eerste diens te herhaal, en dit gaan nie oor herhaling en so nie, maar as jy eers ingeskakel is by die Here se hart, dan bly jou boodskap maar dieselfde, en dan voel jy dieselfde daaroor. So ek gaan vir jou geleentheid gee, so vir jou sê wanneer dit is, gaan ek vir jou gee, geleentheid gee om jy voor te kom staan, en gee jou net saaf, en net vir jou saaf, saaf, want ek gaan jou saaf as jy sê, ek wil die vermiste bestanddeel in iemand se lewe. So, gee jou net saaf, soos wat hulle met David, soos wat David gesalf was vir sy koningskap, gaan ek jou saaf vir dit, en ek sê vir jou, as jy opreg is, gaan die Here vir jou geleenthede gee, of het na by jou is, of het ver by jou is, of het jou werk is, of wat ook al, hy sal vir jou geleenthede gee, en ek het vanoggend, het ek het gesê, en ek het het gewaag om my liedjie te sing, dink die meeste van ons, ken die liedjie, van Don Moen, God will make a way, where there seems to be no way, ek was in standaard 9 geweest, ek het het al vir julle vertel, is graad 11, en in die Engelse klas het een meisie oorkant my gesit, en ek het ervaar, dat ek met van vrou, gaan het met haar ma, hoe gaan dit met haar, nie soos wat ons het doen nie, jy weet mys Jakob, jy het al hoeveel keer vir my gesê, hoe gaan dit, maar ek het hier erg geluister, die dag as jy vir my sal sê, hy sê altijd my Maruti, die dag as jy vir my sal sê, jy is Maruti, ek sukkel, ek gaan ek sê, maar as ons goed gaan, dan hoor ons nie eindelijk het nie, en daai oggend ervaar ek met vir die meisie vra ek met van regtig vra hoe gaan dit en toe ek regtig stop ek noem dit 'n pause oomblik ek leer mense van pause oomblik en ek stop en ek kyk haar na oor en ek sê vir hoe gaan dit met jou toe begin die traan oor haar wange te rol en dis niks wat ek gedoen het nie dis die grond wat God voorberei het vir iemand wat bereid is om die missing ingredient te wees. Hy het die grond voorberei, ek van nie te red nie, ek hoef nie aan my behoeftes te voorsien nie, want ek, wat moes ek nou van doen, ek is in graad 9, ach, in standaard 9, graad 11, wat moes ek nou van doen, moes ek nou van die 10 punte leer oor depressie, ek ken dit nie, moes ek nou van toonig skrifte kwoteer uit die woorde, ek ken het nie, ek is graad 11, ek is 'n kind, ek het nie teologie geswaat en wat het ek om vaat te gee? Ek sal nooit vergeet nie, ek het vaat typie gemaakt. Julle, baie jonges weet nie wat se type nie, julle weet nie wat se CD of a DVD, maar ek sien hulle is ook sterk op pad uit. Maar so kaset het ek vaat gemaakt, getype. Dou jylle het ons gedab, jy twee kante A en B en dan dab jy van die een kant, maak jy so, en ek het vir haar typie ge, the way, where there seems to be no way, ek was die missing ingredient, gisterochtend, tussen 11 en 12, dus ek die missing ingredient vir 4 mense, twee weke terug, stop ek by die selgarage, en ek ervaar die se 50 randjies wat hier lê, en die petroljoggie kom na my toe, en ek sê, do you know Jesus? En hy sê, en hy is onseker, maar dit lyk vir my, het iewers dit al gehoor, ek sê, do you need anything from me? Can I pray for you?
from something, and I need to realize. Maar ek bid vir hom, het gaan nie oor die R50. As ek het aan jou vertel, is hy loon in elk geval weg. Het gaan nie daar oor. Maar ek was die missing ingredient vir die ou gewees. Verskoon my. Die moontlikheid wat ek nou gaan vertel, gaan my dalk onder sensuur kry. Nog 3 maande terug, staan ek in die mall, in die badkamer. En ek is bezig om water af te slaan. En daar staan een swart man langs my en hy slaan ook water af. En ek sê vir hom, I don't know why, but God says, I must tell you, are you okay? En hy sê vir my, I'm not okay. I say, what can I pray for you for? And I say, I need a job. I need a new job. I sê, Margaret, is klaar. Pas my handen. En ek bid saam met hom so dat ek die missing ingredient kan word. In die manse lewe, ek het julle al vertel in die jeugaksie waar ek myself bevind in Durban en Smith of Weststraat, waar een vroukie sit met haar seentjie in bedel. Voor CNA, waar ek wel R5 gegeet en saam te gebid het, so dat ek die missing ingredient in haar lewe kan wees. Jy gaan moet die missing ingredient in jou lewe wees. Ek vra dit, en skies ek sê dit weer, as ons bestaansreg iets te doen het met die groot opdrag, wat hy vir ons gegee het, om dan heen te gaan en disciples te maak. Ons hoef dit nie, ons hoef nie ons lewens te regverdig nie. Ek wil dit net vir jou sê, maar ek wil iets saam met dit ook sê, maar ons hoef nie ons lewens te regverdig nie. Want hy redding kom deur genade. Dit is nie iets wat ons kan verdien of kry nie. Hy gee dit vir ons. Ons moet dit aanvaar. Maar as hy jou gemaak het, nie om, want ons werk waar ons werk en ons doen waar ons doen, jy weet, en dis ons al wat saak. Jou werk is eintlik net die geleentheid om te doen waarvoor hy jou geroep het. Hoor wat ek jou sê. You need to make a difference. En is baie keer moeilik, want is harde ouens. En is nuwe ouens. En hoe gaan hulle dit aanvaar? En hy is miskien van 'n ander land af. Maar as ons moet regverdig ons lewe op grond van die opdrag wat ons gekry het, wat sal jy sê? Het jy bestaansreg? Het jy bestaansreg? Ek gaan vir jou geleentheid gee. Moes ek nog iets hier gesê het? Ek het net gesê, Cornelius was in contact met die Here, daarom het hy gehoor. Hy was vroom en God vrees en daarom het hy gedoen. Dit beteken guns by God en hy het 'n produk ontvang. Was nie, dit nie gaan vir hom oor homself. Dit het van daaroor gegaan. En ek gaan vra, as jy sê, I need to be. En ek het vanoggend vir die ouens het gesê, dit klink so 'n bietjie hard, julle ken my hart. As jy nie my hart ken in amper 4 jaar nie, dan wil jy hom ken. So my hart is nie, ek is nie 'n veroordeler of wat het al. Maar as jy nie hierdie ernstig vat, moet vir hierdie oomblik nie die Here se tyd mors. As jy klaar die missing ingredient is, as jy oortuig is, as jy niks ervaar het van die Heilige Gees, en jy doen dit klaar, bly sit. Bly sit, dan doen jy dit klaar, jy hoef nie te kom. En as jy sê, jy gaan dalk 1 of 2 voorstaan, ek gaan vir die rede ook, do not waste his time. As jy sê, ek gaan die missing ingredient wees, gaan jy moet hoor, en jy gaan moet doen. En as dit jy is, kom staan nie voor, ek wil jou net salf. Ek gaan vra vir Gert en vir Leticia, om met die nagmaal te kom en agter my aan te volg. As dit jy is en jy sê, I want to be the missing ingredient like never before, kom staan hier voor.